Goeiemôre en welkom by Inspireer. Jesus waarsku ons teen mense wat groot praat maar nie doen wat hulle sê nie. Matteus 23 vers 3 tot 4. Doen en gehoorsaam dus alles wat hulle julle beveel, maar hulle voorbeeld moet julle nie volg nie. Hulle preek maar leef nie self daarvolgens nie. Hulle oorlaai die mense met absolute onmoontlike godsdienstige verpligtings, maar verroer nie 'n vinger om dit self uit te voer nie. Nou, ek weet nie van jou nie, maar vir my wil ek nooit daai persoon wees wat bekend staan as iemand wat vir ander mense preek maar dit nie wys nie. Ons lewe moet so 'n groot inspirasie vir ander mense wees. Nie net deur te praat nie, want hier waarsku die Here ons teen mense wat net praat en nie self doen nie. Dis maklik om vir ander mense dit te sê. Dis maklik om vir ander mense te sê, maar doen net dit of maak net so. Maar is ons werklik 'n voorbeeld vir hulle? God het Jesus vir ons gestuur om 'n voorbeeld te wees. En daardeur wys hy vir ons ons moet 'n voorbeeld wees. Jesus het vir ons kom wys hoe ons moet lewe. En daarvolgens wil ons so lewe. Maar hoe maak jy met ander mense? Is jy iemand wat vir almal kritiseer en verkeerd bewys? Of is jy iemand wat nader elke dag aan Jesus lewe om vir ander mense te wys hoe hulle aksies moet wees? Ons kan nie elke dag vir mense wil bepreek en sê hoe hulle moet lewe, maar ons lewe wys dit nie. Want sien, die mense in vandag se lewe is mense wat wil sien hoe dinge gebeur. Hulle wil die aksies sien wat volg deur die voorbeeld. So wanneer ons vir mense net preek en vir hulle sê hoe hulle moet lewe, maar ons lewe getuig nie daarvan nie, gaan hulle nooit die voorbeeld van Jesus volg nie. Mag ons in klein take wat oorskakel in groot take elke dag 'n voorbeeld wees vir iemand wat nie Jesus ken nie, wat hom gaan soek as gevolg van ons aksies.